Die eerste en tweede episodes van The Chosen se vyfde seisoen is spesiaal uitgereik om saam met die Paastyd te val. Jesus arriveer in die heilige stad, maar kom agter dat die tempel misbruik is deur gierige mense. Hy slaan toe op diegene wat dit ontheilig het. The Chosen is 'n klein skermreeks waarvan sommige episodes op die groot skerm gewys word. Hier word alles wat voor die reiniging van die tempel gebeur het, gedramatiseer, soms bietjie lank. Omdat dit van die klein na die groot skerm geplaas is, is baie tonele donker. Byvoorbeeld die oomblikke wat 'n natuurlike of kerslig geskiet is. Maar die drama wat aanleiding gee tot die reiniging van die tempel word intens uitgebeeld. En natuurlik die botsings met die Fariseërs en die chaos wat onder die disippels gesaai is. Dis 'n aangrypende stuk werk en is net reg vir die Paase. The Chosen se vyfde seisoen, episodes 1 en 2, tans slegs in teaters, word aanbeveel. 'n Pandemie wis feitelik die hele mensdom in die toekoms uit. 'n Dapper man, gespeel deur Pedro Pascal, en 'n jong meisie, gespeel deur Bella Ramsey, vlug deur 'n niemandsland op soek na uitkoms en veiligheid. Maar mensvreter zombies versper hulle pad in The Last of Us reeks 2. Die tweede reeks is net so pakkend soos die eerste, maar daar's 'n nare kinkel wat 'n geheim moet bly wat die storie in heeltemal 'n ander rigting stuur. Dit alles volgens die videospeletjie waarop die reeks gebaseer is. Veral episode 2 het 'n geweldige zombie-aanval wat jou hare laat rys, maar dis die karakters wat tel en jy mag meegevoer word. The Last of Us 2, nou op Showmax. Jy kan hierdie resensies op Ontbytsake se webtuiste lees. Volgende keer die spannende Drop wat hoofsaaklik in 'n restaurant afspeel en die aksiefliek Working Man. Ek groet tot dan.